Die manier waarop besigheid gedoen word het totaal en al verander. Die industrie lyk anders. Ons komputers werk anders. Ek het nou die dag vir 'n dame gesê, weet jy, toe ek met digitale bemarking begin het, was daar nog nie eers iets soos ChatGPT nie. Ons moes net ons eie ding uitgefigure het, nê? En dis wat nou so lekker is, want in ons program, behalwe dat dit CPD registered is en dat dit die maklikste een is om mee te begin en jy kan afbetaal ensovoorts, nê, kry jy daai AI bot ook wat klaar opgelei is. So as jy splinternuut is en jy weet nog niks van bemarking af nie, don't worry, we've got you covered. Daai AI is reeds opgelei vir DMS se sukses. Dit was Lizelle se ChatGPT wat sy gebruik het en sy het dit nou vir ons almal gegee. So die wenresep is klaar daar, daai GPT weet klaar alles. Jy moet nou net jou persoonlikheid inbring, jou flavour inbring en dan gat jy. So dit is hoe maklik ons dit maak. Daar is ook 'n dripstelsel waar volgens jy gaan leer. Met ander woorde, een dingetjie op 'n slag, jy gaan nie oorweldig word nie en jy gaan nooit koud gelaat of alleen gelaat word nie. As jy al reeds in bemarking is en jy sukkel met enige iets wat jy in die verlede moes geleer het en dit voel vir jou of jy net aanhoudend vir mense moet vertel hoe terrible jou lewe is, jy het nie nodig om dit te doen nie. Ons doen besigheid op 'n ander manier. Ons gebruik dit nou actually om besighede te help en om mense te leer hoe hulle uit hulle eie skills en vaardighede uit inkomste kan verdien in plaas daarvan om te sit en huil oor hoe swaar hulle kry. Sê vir my gereed hierso, want ons het môre aand 'n webinar en ek sal dit love om jou as een van my gaste te hê.